Leef jy 100% of leef jy maar net so 60%? Wat beteken dit om voluit te lewe? In Psalm 118 vers 24: Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. En hier praat God van elke dag. Dit is die dag, is elke dag. Moet jy juig en bly wees oor daai dag. Maar wat gaan gebeur as almal ewe skielik besluit hulle is nie lus om 100% te leef nie? Dan gaan daai pakkie wat jy so opgewonde is om te kry, so end voor jou huis afgelaai word. Die koerier is nie lus om 100% te werk nie. Jy gaan by die winkel kom en die brood gaan nie heeltemal gaar wees nie, want die bakker was nie lus om voluit te werk nie. By die huis gaan jou e-posse nie heeltemal aflaai nie. Net voor dit afgelaai is, gaan dit net ophou. Die dokters in die operasiesaal gaan hier amper op die einde besluit, nee wat, hulle het nou ver genoeg gewerk vandag en los jou net daar. Die koerant gaan nie al die stories in hê nie en net halfpad gedruk wees. Ek kom vanoggend op 'n baie oulike dingetjie af op my Facebook. Hier is Kermit, dis die padda van die Muppet Show, wat kyk vir die ou wat hom in diens neem. Your salary won't be very good starting out, is that okay? En Kermit sê vir hom, my performance won't be very good until it is that okay? En dit is presies wat ek vir julle vandag wil vertel. Ons moet elke dag voluit leef vir God. In Filippense 4 vers 13 staan daar, ons is tot alles in staat. Dit beteken ons is in staat om vandag 100% te leef. Jou doelwit is dalk om ten minste 'n halfuur in die oggend by God se voete te spandeer om sy stem beter te hoor. Dalk is deel van jou doelwit om gym toe te gaan of tyd in die aand met jou man of met jou kinders te spandeer. Dit is baie belangrik om dit dan elke dag te doen en nie een dag op te slip met daai stemmetjie in jou kop wat sê, ag nee man, lê vanoggend liewer 'n halfuur later. Ag nee man, dit is te koud om gym toe te gaan. Want sien, in Prediker staan daar, kyk net, dit het ek uitgevind, dat God die mens reggemaak het, maar hulle het baie slim planne gesoek. Daai slim planne is daai duiweltjies wat in jou kop praat, dat jy nie jou doelwit moet bereik nie. En ons moet daarteen veg. Dit lyk dan nou asof ons die kuns verloor het om vir vandag te lewe. Die harde werk en die spanning by die werk maak dat dit al ons vreugde steel. Het jy al gehoor van carpe diem? Gryp die dag aan. Gryp die dag aan. En moenie net nee sê vir jou kinders wat iets wil doen nie, of bietjie tyd met jou wil spandeer nie, of jou vrou wat bietjie tyd met jou wil hê nie. Die dag van vandag was gister in die verlede die dag gewees waaroor jy bekommerd was. So die verlede se dag het jy oor bekommerd gewees wat vandag gaan gebeur. Moenie rykdom najaag ten koste van die genietinge van vandag nie. In Prediker 9 vers 9 staan daar, geniet die lewe met jou vrou. Moet jou dus nie bekommer oor môre nie, leef vir vandag. Begin deur die ketTINGs te breek van daai ding wat ons net vir môre en oormôre en vir die toekoms moet leef. Maak vir jou elke dag 'n klein doelwitjie, soos gaan spandeer 'n slag 'n bietjie geld op jouself. Bel bietjie jou ma of pa of daai vriend wat jy so lank terug mee gesels het. Maak dalk vandag iets met iemand reg wat jy lankal uitgestel het. Laat vandag tel. Lewe vol. Ek wil afsluit met hierdie gediggie. Wat is lewe? As jy kan vergewe sonder om 'n woord te sê. As jy liefde in iemand se oë kan sien sonder om te vra. As jy kan glimlag
sonder 'n rede. As jy als gee met jou hart, as jy luister na die stem van God sonder om te twyfel.